Here, ons verklaar heilig, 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 holy, holy, holy. Here, op hierdie plek waar ons is, waarop ons staan, waar ons saam is daar niks meer heilig as U nie. Is daar niks groter liefde as die liefde nie. Is daar niks meer lewe as die lewe wat U vir ons het nie. Daar is niks groter genade behalwe U genade. Here, totale afhanklikheid vanmôre. Wil ons die naam net groot maak, want U is waardig om te ontvang elke woord van lof, elke woord van aanbidding, elke persoon wat homself gee. Heilig, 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 heilig. Halleluja. Jesus. Yes, halleluja. Nadine, kom staan net vir my in die middel. Draai net so na die mense, laai net jou vlaas so. Vooral wat ons ervaar is die liefde opgebreek in ons harte. En al wat ons kan doen is net om 'n refleksie te wees van die liefde vir môre. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wil jy nie net in jou eie woorde, net, jy kan jou eie wysie opmaak as jy iets wil sing, maar net in jou eie woorde wil jy nie net die Here loof en prys en net om groot maak. Net in gesprek tree met God waar hy nou is. Jy hoef nie skaam te wees nie, jy hoef nie bang te wees om te praat nie. Dis tussen jou en God nou, jy weet dit. Moet net nie die geleentheid mis nie. As jy wil kniel voor die Here, kniel jy voor hom. As jy wil lê voor die Here, dan lê jy voor hom nou. Yesu gomagasela gamar lerito gota pasit yat naragama situ. Yeh no logo magasela. Môre julle, ek sien net in my geestesoog, een van hierdie oudtydse krane, van hierdie ronde krane wat hier bo ons is, en hoe Jesus self die ronde kraan wil losdraai. En ek ervaar net in my gees, soos wat Jesus die kraan gaan losdraai, gaan daar stromende lewende water vloei
oor ons. En die krag wat ons gaan hê is gebed. Dat gebed hierdie kraan totaal en al gaan losdraai, sodat die stromende lewende water sal vloei oor die dorp en die gemeenskap. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Here, ons wil dit hê. Ons het die lewende waters nodig. Kom spoel oor ons, kom maak skoon, kom was. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ja. Kom ons neem ons sitplek. Yes, Lord. Heer, ons loof U, ons loof U, ons loof U. Ons loof U, ons loof U, ons loof U. Ons loof U. In hierdie maand praat die Here in besonders en hard en duidelik, en hy sê vir ons dat ons moet terugkom na sy hart toe, terugkom na wat hy sê. Jy sien, en godsdienst maak baie kere dat die mens 'n taal aanleer en aksies aanleer wat 'n boodskap oordra. Maar die probleem daarmee is, dis los van ervaring. Jy sien, godsdienst leer ons 'n taal om woorde te gebruik wat ons gebruik, want ons hoor mense daaroor praat, maar ons ken nie die ervaring van die woord wat ons gebruik nie. En op 'n persoonlike vlak, in hierdie maand spesifiek, van die Here my deur om die koninkryk van God op 'n nuwe wyse te verstaan, meer as wat ons dit net sê. En gaan ek terug na die begin om te kyk, is daar iets wat ek gemis het? Is daar iets wat ek kan leer? Is daar iets wat die Here vir my wil wys? Rondom sy koninkryk, is daar iets wat ek nie raak gesien het van sy koninkryk nie? Soveel so dat ek sê vir my vrou, ek sê vir haar, die Here help ons. Want ons kan so maklik besig wees met godsdienst. En ons ken nie die God nie, wat ons sê ons aanbid nie. En vanmôre wil ek met jou gesels oor koninkryk liefde. God se liefde, die koninkryk liefde. En ek wil jou nooi om in jou Bybel te blaai na 1 Johannes 4 vers 8. Het julle Bybels gebring vanmôre? Onthou julle verlede keer? Toe gaan die krag af. Toe is daar niks skrif op die bord nie, onthou julle? Mense, ons moet gereed wees. Ek sê nou maar net vir julle, ek wil nou nie ons vergelyk met die
diensmeisies wat olie gebring het nie, maar onthou, party het olie gehad en ander het net nie genoeg gehad nie, hoor. So moenie dat ons gevang word sonder olie nie. Okay. En as jy nie 'n Bybel het nie, sê vir my, ek bless jou graag met 'n Bybel. Okay. Wat lekker is van tegnologie, die skrif, ek het 'n groot druk Bybel, kan jy my groot druk Bybel sien? Maar die werklikheid is, daai skrif op die bord is baie meer duideliker, nee, verseker. Nou bring gerus jou Bybel saam, geliefde, net daar waar jy sit, kom ons maak dit ons oë toe. Ons maak dit ons oë toe. Heilige Gees, ek vra dat U hierdie woord sal oopmaak in ons harte. Ons oë om te sien. En soos dat nou ons onsself gereed maak om te hoor, is daar geen weerstand nie. Kom in, maak hierdie woord vas, soos ons dit ontvang, in Jesus naam. Amen. En in Johannes 4 vers 8, was 'n liedjie wat ek in sonnaarskool geleer het, Beloved, let us love one another, for love is of God. Okay, ken iemand daai liedjie? Hi, dankie. Geliefdes, hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie. Want God is liefde. Kom sê gou, God is liefde. Ons kyk na die Engels, hy sê, for God is love. Sê gou hierdie woordjie, is. So as kind is jy gestry en dan gesê het, is. En die ander sê, is nie. Is nie, is nie, is. Is liefde. En hierdie woord is so klein, maar hy is so kragtig. En ek wil hê jy moet mooi verstaan, daar staan nie, want God het liefde nie. Hy is liefde. Jy sien, as het gesê het, God het liefde, dan beteken dit, God is iets anders, maar liefde is daar iewers. Maar wanneer hy sê, God is liefde, dan sê dit vir jou, wie God is. Hierdie is liefde, sê, dis die samestelling, dis die wese, dis die karakter van God. Liefde. En vanmôre gaan ek 'n bietjie woord bring op 'n ander manier. Ek het gewoonlik 'n paar notas met 'n paar skriffies op. En dit kan in 'n halwe bladsy soms inpas. Okay. Maar vanmôre is daar spesifieke goed wat ek moet sê, en ek wil hê jy moet jou hart oopmaak vanmôre om te hoor. Want daar is spesifieke goed vanmôre wat jy al gehoor het. Maar ek wil hê jy moet jou hart oopmaak vanmôre, want daar is iets wat die Here vanmôre spesifiek met jou wil deel. Spesifiek rondom koninkryk liefde. So God is liefde. Dit beteken, alles wat God doen, ontstaan vanuit wie hy is. Dink bietjie daaraan. Alles wat God doen, ontstaan uit die oorsprong van liefde. Ek gaan nou 'n stelling maak. En ek gaan nou weer by hierdie stelling uitkom. Liefde kan nie op sy eie bestaan nie. Hoor nou. Liefde. En nou praat ek nie net van jou liefde tussen mense. Kan nie op sy eie bestaan nie.
Kom ons gaan bietjie terug na die heel begin toe. Is julle okay? En dan maak ons klaar, hopelik met Openbaring vandag. Is julle alright? Kom ons begin. As ons nie begin nie, dan gaan ons nêrens kom nie. Genesis 1 vers 1. In die begin. Wanneer? So ja. In die begin het God. Wat is God? In die begin het God die aarde en die hemel geskape. Is dit wat daar staan? Ek wil hê jy moet iets verstaan rondom God se woord. Alhoewel die woord deur mense geskryf is, sê 2 Timoteus 3 vers 16, hierdie hele woord is deur God ingegee en geïnspireer. So as hy sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape, dan is dit nie God het die aarde en die hemel geskape. Dis vir 'n spesifieke rede dat dit so is. Hemel en aarde. Okay. Ek kyk na hierdie gedeelte en ek sien in die begin was God. Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord. En die woord was met God. Jy hoor dit sê, en die woord was God. Okay. Kom ons, in die begin was God. Wil jy met my volg en regtig, as jy voel jy raak moeg, knyp jouself. Okay. As jy so moeg raak, kruip jy ou langs jou, laat hy ten minste vir jou stamp en vra, wat dink jy doen jy? Okay. Hoor nou. In die begin het God die hemel en die aarde. In die begin. Kan jy sien, as God daar in die begin was, hoor mooi, God was voor die begin. Hoor jy dit? En alles wat begin het ontstaan vanuit die wese en wie God is, as gevolg van liefde. Hierdie is so kosbaar. Die skepping was geskape. Okay. The creation was created from love. Op die eerste dag, onthou julle wat het op die eerste dag gebeur? God het, jy kan nou maar jou hand opsteek en saam met my praat. Eerste dag, anyone, het God die mens gemaak. Hy het skeiding tussen lig en duisternis. Goed, dag en nag. Okay? Die tweede dag, die mens. Hy het die uitspansel in die waters geskei. Okay? 'n Skeiding gemaak tussen die waters en die droë grond laat uitkom. Okay. Hy het die uitspansel gemaak tussen die water. Is baie interessant. Gaan lees vers 2 Genesis of wat het op die tweede dag gebeur. Dis nie vers 2 nie. Lees vanaf vers 6. As jy jou Bybel het, 'n bietjie gemaak, 'n bietjie studie. Is baie interessant oor die woorde wat hy gebruik en waar hy wat plaas. Okay. Op die derde dag die mens. Wat? Die derde dag ons weet nie. Die plante. Is julle reg? Okay. Vierde dag die mens. Die diere. Ja. Kom. Waar is die sonneskool juffrouens? Vierde dag
het hy die son, die maan en die sterre op plek gegee. En mekaar, die son en die maan gestel om te heers oor die dag en oor die nag. Hoor mooi. 5de dag, die mens. Die diere, alles wat op die aarde beweeg, op die aarde, in die waters, in die lug. 5de dag. 6de dag. Hoekom het God die mens jou laaste gemaak? Maar hoekom laaste? Jy sien, daar's 'n beginsel wat Jesus sê in Matteus 20 vers 16. Hy wat laaste is, sal eerste wees. Okay. En wat julle sê is 100% reg. En dit is so mooi om te sien dat God ons nie deel gemaak het van alles wat nog nie in plek was nie. God het ons nie op die aarde geplaas toe die Gees op die waters gesweef het en die aarde was woes en leeg nie. God het ons nie op die aarde geplaas, jy weet, nog voordat daar skeiding was tussen lig en duisternis nie. Kan jy imagine hoe die mekaar is dit? As jy dink is dag en dan word dit nag en dan ewe skielik is dit lig en dan, wat gaan nou aan? Kan jy dink hoe die mekaar sou dit wees as daar niks op die aarde was wat gegroei het nie? Niks! As daar nie 'n son was nie, of 'n maan en ster. Kan jy dink hoe die mekaar sou dit wees as daar nie diere was nie? God maak alles klaar en hy kom by die mens en kom ons blaai na vers 26 toe en kom ons lees wat sê Genesis 1 vers 26. En ons gaan 'n bietjie stil staan hierby. Hy sê in Genesis 1 vers 26, hy sê en God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld. Die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En al hierdie dinge gebeur omdat God 'n God van liefde is. Al hierdie dinge gebeur en vir 'n spesifieke rede, sodat, hoor nou mooi kind van God, dis belangrik dat ons moet weet, hoekom het God gedoen wat hy gedoen. Dis belangrik dat ons moet verstaan, hoekom hy sekere goeders op sekere plekke, op sekere tye gedoen het. Dis belangrik dat ons moet verstaan, hoor mooi, wie ons is. So God het die mens geskape, hoor mooi, en hulle gemaak. Want ons praat nou van die skepping. Goed? So die mens was deel van die skepping, maar hier is 'n ander woord wat hier inkom. Hy praat van, en hy het gesê, kom laat ons mens maak. Jy sien, die woord om te skep, geskape, die Hebreëse woord daarvan, wat hier gebruik word, beteken bara. B-A-R-A. Okay. En om iets te skep, hoor mooi, volgens hierdie betekenis van hierdie woord bara, is om iets uit niks uit te maak. So die mens is geskep. Maar in die woorde wat hier gebruik word, sê, laat ons mens maak. En die Hebreëse woord wat gebruik word vir maak, is asa. A-S-A. En hierdie maak, beteken, om 'n afdruksel te maak. Om van 'n vorm af iets te formeer. So is nou twee woorde, die een sê vanuit niks, en die ander ene sê
van 'n vorm af geformeer. Dis so goed jy gaan en jy kry 'n plan en jy vat daai plan wat jy het en jy sê nou gaan ek dit maak en jy volg daai plan en jy vorm wat ook al jy wil vorm as gevolg van daai plan. Waar kom daai plan vandaan? Uit jou uit. En wanneer jy iets gemaak het, dan kyk jy na wat jy gemaak het, dan sien jy, dis presies wat ek in gedagte gehad het. En dis presies wat God gedoen het. Toe hy gesê het, laat ons mens maak. Het hy ons geformeer, hoor, anders as wat hy die res van die skepping gemaak het. Anders, en op 'n heel ander manier. Jy sien, want daar was 'n spesifieke doel gewees met dit wat God wou gehad het toe hy die mens gemaak het. En hy gaan verder, en kom ons kyk wat sê die woord. Vers 27. Ons gaan weer terug, 26 toe, ekskuus. Na ons beeld, ons word gemaak. En hy sê, en laat hulle heers. Die Engels sê, and let them have dominion. Laat ons heers. So ons word uit niks geskape. Maar ons word gevorm en gemaak na sy beeld. Die koning van die konings. En hy sê vir ons, ek gee vir jou iets wat uit my uitkom. Ek maak jou 'n koppie, ek maak jou nie 'n God nie. Maar ek gee vir jou iets wat uit my uitkom. En hy sê, heers. En hierdie is so belangrik. Want hierdie is direk gekoppel aan God se wil toe hy die mens gemaak het van die begin af. Hierdie was God se plan gewees van die begin af. Toe hy die mens gemaak het, die eerste mens Adam. So Adam beteken net eintlik afspring. Jy weet, dit beteken eintlik net vanuit. Okay. En hy gee vir Adam, gee hy hierdie en kan ek vir jou sê, Adam is mens. Alright? Mens is nie manlik of vroulik nie. Dis 'n spesie. Ek vra vir Michelle, is daar spinnekop spesies? Sy kyk in Google en sy gril vir 'n spinnekop. Die mens is nie 'n spinnekop nie. Ons is iets wat geformeer is uit God met 'n spesifieke doel, en hierdie doel is om te heers. Hierdie doel om te heers kom uit God uit. Wie God is. Okay. Maar ons weet ook wat het gebeur. Voordat dit gebeur was om te heers beteken God gee heerskappy aan die mens. Hoor, dis ons goddelike skepingsdoel van die mens. Die mens was aangestel om te heers oor die aarde. As gevolg van sonde verloor die mens hierdie eienskap. Wat is sonde? Weet jy wat is sonde? Sonde is wat ons doen wanneer ons wegbeweeg van God se wil af. Dit is sonde. Dit is wat ons doen en wat die effek is van wat ons doen as gevolg van 'n besluit wat ons gemaak het en dit manifesteer. Dit is sonde. En Jesus kom aarde toe as 'n... Hoekom het Jesus nie aarde toe gekom as 'n hemelse wese nie? Ons lees in Daniël en Esegiel, sien ons al hierdie beelde in die Openbaring, al hierdie verskillende
beelde en vorme, hemelse wesens wat bestaan. Hoekom dink jy dit gebeur? So die eerste Adam het gesondig. En Jesus kom, die tweede Adam, offspring. Tweede Adam, om te kom herstel. Jy sien, toe God die heerskappy vir die mense gegee het, op aarde, toe moes Jesus kom in die vorm van 'n mens, op aarde, nie as 'n engel nie, nie as 'n hemelse wese nie, as 'n mens, want onthou net, God het gesê, laat ons mens maak, om te heers op aarde. So toe die mens hierdie heerskappy opgemors het, God is gebind aan sy woord, en wat hy gesê het reg in die begin, hoor mooi, en Jesus, die Seun van God, kan in geen ander vorm kom, om herstel te bring, op aarde om te heers, behalwe as om in 'n mens te kom. So mooi. En Jesus kom herstel. Wat kom herstel hy? Wel, nommer 1, hy vat ons sonde weg. Hoe doen hy dit? Deur die perfekte offer te word. En hy bring herstelling in die wil van God. Okay. Voordat Jesus gekruisig was, toe sy bediening op aarde begin het, wat is die woorde wat hy gebruik? Hy sê, nou het die koninkryk van die hemele naby gekom. Die heerskappy vanuit die koninkryk word herstel. Ek is hier, ek is 'n mens, ek moet die wil van my Vader doen, sodat die koninkryk van God herstel kan word. Sodat die heerskappy wat aan my en jou behoort, herstel kan word. So dit gaan nie net daaroor dat ons sondes vergewe word, want om sondes vergewe te word is om in God se wil terug te kom. Dit gaan nie net om hemel toe te gaan nie, want die heerskappy wat God vir ons gegee het, is om op aarde te heers. So kom Jesus aarde toe in die vorm van 'n mens. Hy kom bring herstel. Psalm sê hy het sy woord gestuur om genesing te bring. En Jesus kom herstel daardie heerskappy wat aan ons behoort. En alhoewel dit herstel is, beteken dit nie, nou het ons dit nie. Jy sien, dit is belangrik dat ons moet verstaan waaroor gaan die koninkryk. Jesus kom herstel wat verlore was, Jesus kondig aan, die koninkryk het naby gekom. Hoor mooi, nou het die mandaat wat God aan die mens van die begin af gegee het, wat verlore was, dit is nou herstel, sodat ons oor die aarde kan heers. En ons kyk na wat God sê, waaroor ons heers. Gaan gou vir papa terug asseblief na Genesis 1 vers 26. Hy sê, en laat hulle heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip. Waar sê hy in daai hele stukkie dat ons moet heers oor mense? So hierdie koninkryk is so 'n bietjie anders. Want dit wat ons ken is, mense word onderdruk. Sommige word verhoog. Dit is nie God se wil nie. En kan ek vandag vir jou sê, moenie eens moeite doen om dit te probeer uitwerk nie, hoekom dit so is nie. Al wat ons hoef te weet is, God het vir ons, sy kinders, 'n mandaat gegee om te heers op hierdie aarde.
Hy het aan ons 'n heerskappy gegee, hoor mooi. Adam was nie vir die aarde geskape nie. Die aarde was vir Adam geskape. En as ek praat van Adam, dan praat ek van die mens. Ek praat van jou, ek praat van my, ek praat oor kinders van die Here. Ek geniet die musiek wat ons sing, want weet jy wat, daar's godsdienstige liedjies wat nie koninkryksliedjies is nie. En ons sing dit net, want die woorde is op die bord, en ons sê, kyk, ek wil vanmôre vir jou sê, as ons nou 'n liedjie gesing het, deurgedra, hy het my deurgedra, dis nie 'n koninkryksliedjie nie. Dis 'n verslae mens daai. Maar ons kan sing, heilig, heilig is die Here. Ons kan sing vir 'n nuwe generasie. Ons kan sing, wie regeer? Wie is in beheer? Jy sien, en wat die vyand wil hê is, as hy kan regkry, dat kinders van die Here kan wegbly van hulle heerskappy af hier op aarde. Die Here het nie eens vir die duiwel die heerskappy gegee op hierdie aarde nie. Maar hy wil dit hê. En hy kry dit as kinders van die Here nie hulle plek opneem nie. Kan ek vir jou sê, ek praat van heerskappy op aarde. Goed, hoor gou hierso. So wat is jou heerskappy hierso in Sabie? Kind van God. En hoekom sal God vir jou heerskappy gee? Wat is jou heerskappy waar ook al jy luister? Dis mense van Pretoria wat luister, wat inskakel. Mense reg oor die land, reg oor die wêreld. Waar jy is. Hoe leef jy jou heerskappy uit? In die kerk. Die kerk is oké, veronderstel om te wees. Maar soos wat daar herstel moes gebring het in die heerskappy, en wat Jesus gebring het, so moet ons 'n manifestasie wees. Hoekom doen God dit? Want dit was sy plan van die begin af vir elke een van ons. God gee dit vir ons. Want hy is 'n God van liefde. Hy gee vanuit homself. Hy gee wie hy is. Liefde kan nie op sy eie bestaan nie. Hoor mooi. Ek kan nie so staan en sê ek het lief, as daar nie iemand anders is wat ek lief het nie. Liefde is so kragtig, maar het beteken absoluut niks as dit op sy eie is nie. So skep God mens. En ons kyk hoe Adam saam met God gewandel. En die manifestasie van hy liefde het net plaasgevind. Hy het gegee. Hy het gedeel. Dis wat liefde is. Daar's 'n ander persoon. Daar's iemand anders wat ons nou kan lief hê. En God gee hierdie aarde, hy gee hierdie skepping, hy sê, ek gee nou vir jou hierdie, want ek is liefde. Ek gee vir jou die autoriteit wat aan my behoort, want ek is liefde. En ek deel, en ek gee. En so min vat en ontvang. En maak dit hulle sin. En hier is die herstel wat moet inkom in die koninkryk. Hoor mooi. Heerskappy. Heerskappy. Wanneer ek bid, dan bid ek vanuit 'n koninkryks
persepsie af, dankie. Ek wil sê konsep, dit het nie reg geklink nie. Wanneer ek spreek, dan spreek ek vanuit 'n koninkrykskonsep. Ek spreek vanuit sy liefde. Kom ons gaan gou terug na 1 Johannes 4 toe, vers 9. Sit gou vir papa op. Hy sê hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat hy sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het. Kom ons lees gou daai onderste gedeelte, sodat ons deur hom kan lewe. Die Engels sê, that we might live through him. So al hoe ons kan lewe is deur hom, deur die herstel. Al hoe ons kan terugkom na daai plek wat verlore geraak het. Daardie plek van heerskappy. Daardie plek as kind van God. Is deur hom. En hy stuur die Heilige Gees. Het jy jou Bybel hierso? Lees gou vir my Genesis 1 vers 2. Hoekom is die Heilige Gees belangrik? In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Vers 2. En die aarde was woes en leeg. En wat het gebeur? En die Gees van God het oor die waters gesweef. Hy's daar. Hy wag. Hy wag vir die regte tyd. En sonde kom. En Jesus kom. En hy sê vir sy disippels, nou moet julle wag vir Heilige Gees. En hy is hier. Saam met jou, saam met my. Nie sodat ons net in 'n taal kan praat nie, maar dat ons werklik waar kan heers as kinders van God. Hier op aarde, wat hy vir ons gegee het. En dit voel vir my asof daar soveel stukke is wat hy uitlos, want daar is soveel dinge wat oor gepraat moet word. Maar vanmôre wil ek hê, jy moet God se liefde verstaan in die koninkryk. En die liefde in sy koninkryk was dat hy ons gemaak het om te heers hier op aarde. En daarom sal ek nie staan. Hoor mooi. Kom ek stel dit so. Geen politieke party is die antwoord nie. Politics is politics. Jy kan hom 'n boompolitiek noem. Jy kan hom al die name noem wat ons ken. Jy kan hom selfs 'n Christelike politieke party noem. Politics stays politics. Hoor mooi, kind van God. Die heerskappy wat God vir jou gegee het, is ver bo enige politieke party. Ver bo. Die manifestasie van dit kan nie verstaan word deur enige regering of party nie. Maar elke mens wat geskape is, hoor mooi, het te soeke na wie sy skepper is. En dis die heerskappy wat ons moet uitleef en demonstreer en moet wys. Ek glo, ten spyte van die feit dat ons 'n klomp ander temas het vir die res van die jaar, voel ek, die Here sê vir my dat ons meer moet leer rondom sy koninkryk.
Die koninkryk van God is soos 'n skat wat iemand ontdek in 'n veld. En hy gaan en hy verkoop alles wat hy het om daardie stuk land aan te skaf sodat hy die skat kan kry. En Jesus gee vir ons sleutels. Hy sê, daar's niks belangriker as die koninkryk en kind van God. Koninkryk van God is soos 'n parel. Gaan lees. Koninkryk van God is nie godsdiens nie. En selfs in die beste vorm en beste probeers, daar's verskillende godsdienste. En hoor mooi, ons moet nie dink, godsdiens, gaan ons in die koninkryk inbring. Sien wat in die koninkryk, is daar een koning. En hy is die koning van die konings. Niemand kan opweeg, niemand kan meet nie. En daarom wat hy sê, is die belangrikste, wat ek en jy moet weet. Johannes 3 vers 16, sê, want so lief het God die hemel en die aarde gehad, vir my asseblief, so lief. Andrew, ek wil hê jy moet asseblief vir ons die nagmaal gebruik vanmôre, wil ek jy moet vir ons die shofar blaas. Hierdie is belangrik. Is daar iemand wat nie nagmaal by julle het nie? Steek net jou hand op, ons sal by julle uitkry. Daar so by Tia. Waar nog? Okay. Ekskuus Jan, kan jy vir Tia net asseblief vat? Dankie Jan. En wanneer Andrew die horing blaas vanmôre, hoor mooi, want dis nie om 'n geraas te maak nie, maar dis om 'n aankondiging in die atmosfeer te maak. God is liefde. Dis sy wese, dis sy bestaan, dis wie ons is. En daaruit, van wie ons gemaak is ons bestaan. En slegs uit hom uit, sal ons lewe. Dankie Andrew. So vanmôre wil ek wil jy met God se liefde nie net verstaan nie. Ek wil jy met God se liefde inneem vanmôre. Want dis wat gebeur as ons sy liggaam eet en sy bloed drink. Dan neem ons hom in vir wie hy is. En vanmôre is dit belangrik, kind van God, dat hierdie die manifestasie moet wees van wat ons vanmôre doen as ons nagmaal gebruik. Want dis wie hy is. Dis wat hy kom herstel het. Dit gaan oukei wees. Dat daar 'n heel klomp goeders gaan wees in jou lewe, wat jy gaan moet kyk, en jy gaan moet weer kyk, en jy gaan besef dat dit wat jy nog altyd gedoen het, soos wat jy dit gedoen het, is dalk nie reg gewees nie. Hoor mooi, dis oukei. Los dit. Maak verandering. Soek die koninkryk. Soek eers die koninkryk van God.
en sy geregtigheid. En al die ander dinge sal in plek val. Voordat ons dit gebruik, ek wil 'n getuienis lewer so rukkie terug, so maand of wat terug, toe vertel ek vir julle van, daar's 'n man in Engeland wat by 'n aborsiekliniek gaan staan het. En hy het intussen, wat gebeur het was, hy het sy vrou soontoe gevat om 'n aborsie te kry. En intussen kom die man tot bekering. En hy voel in sy hart, hy wil net daar gaan staan. En net saggies bid by homself vir wat daar gebeur, wat nie in God se wil is nie. En die polisie kom en hulle vra van, wat doen jy meneer? I'm just praying by myself, sê hy. Silent prayer, hy praat nie eers nie. Hy word gearresteer. Oor 'n silent prayer. Sy saak kom voor en die mense dink dit gaan uitgegooi word, want dis mos nou belaglik. Hy word tronk toe gestuur. Oor 'n silent prayer. Iemand stuur gisterand vir my 'n video van Engeland voor die parlementsgebou. Honderde mense besig om God te prys in die openbaar. Want mense soek. En ek dink ons het by verkeerde plekke gesoek. Ek ervaar regtig dat die Here mense besig is om saam te trek wat soek. En mag ons heers oor dit wat God vir ons gegee het om te heers. So. Iemand kom eendag in die diens en hulle sê, hier's 2 engele hier wat hier staan, hulle bly net hier staan. Herlewingsengele. Gaan herlewing uitbreek. En al wat hulle doen is hulle wag net. Wag hulle vir meer mense om koffie te bedien of meer mense om goed te doen by die kerk? Nee. Hulle wag net. Laat die koninkryk kom. Die Here vanmôre gee ons gehoor om wie hy is. Hy is liefde. En ons neem hierdie liefde op. Heilige Gees, ons het U so nodig. Om vir ons te wys wat ons moet doen en hoe ons dit moet doen. Vader, ek bid. Dat ons krag sal ervaar soos nog nooit van tevore, 'n boldness sal inbeweeg, Here, wat ons nog nooit in beweeg het nie, 'n vrymoedigheid om op te staan, om te praat, te sê en te doen, soos wat ons dit nog nooit gedoen het nie, maar soos wat U het van die begin van die aarde, se skepping, daardie mandaat vir ons gegee het om op te staan. Ons bid, Here, laat die koninkryk kom. Laat die koninkryk kom. Deur elkeen van ons. Dankie Jesus vir U liggaam. Dankie. Dankie Jesus vir U bloed. Kosbare bloed. Ons neem dit op. Ons sê dankie vir die herstel. Toe U sê dit is volbring, dit is dit volbring. En nou kan ons inbeweeg in dit wat ons verloor het. Dankie Jesus. Thank you Lord. Vader, ons kom vanmôre.
Ons het gehoor, ons het gesien. Dankie Heilige Gees, dat U ook vir ons oopgemaak het, wat ons nodig het om te weet. En nou vra ek, dat U ons sal help. Dat U ons sal help, om verteenwoordigers van U te wees, waar U ons geplaas het om te wees. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Soos in die hemele, so ook hier op aarde. Die vyand het genoeg gesteel, geslag, verwoes en vernietig. Ons aanvaar dit nie meer nie. Ons staan nie meer terug vir hom nie. Inteendeel, ons staan op en ons staan uit in U heerlikheid. In die werk, Here Jesus, die herstel wat U aan die kruis gedoen het. Ons sal nie terugstaan nie. Ons sal nie terugstaan vir U wil nie. Ons sal nie terugstaan om U koninkryk uit te brei nie. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons sal nie bekommerd wees nie, want U is ons voorsiener. U sorg vir ons. Ons sal nie bekommerd wees nie. U woord sê, soek eers die koninkryk van God. En al hierdie ander dinge sal bygevoeg word. Ons soek, Here. In ons hele wese wil ons net meer en meer ontdek van die koninkryk. Laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Vader, ons maak 'n besluit, dat ons wil wegbly van alles wat nie in die wil is nie. Ons maak 'n besluit teen sonde. Ons maak deure toe in ons lewe. Ons speel nie meer rond met dinge waarmee ons nie moet rondspeel nie. Ons spandeer nie meer tyd aan dinge wat ons nie aan tyd moet spandeer nie. Maar ons oog is gefestig en gefokus op Jesus Christus en hom as gekruisigde. Die plek van oorwinning en herstel. Help ons om te vergewe, soos wat U vergewe het. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. En ons almal sê, Amen, Amen, Amen. Dankie dat julle hier is. Mag God julle seën en as daar mense is wat vir gebed wil agterbly spesifiek, ek wil hê julle moet agterbly dat ons saam met julle bid. Maar so koninkryk mense, so koninkryk. God is met julle. Ek gaan hierso voor bly staan as die mense is wat wil gebed hê. En maar vrede vir jou, as ek nie jou hand nou skud of groet nie, of ek kyk jou nie in die oë nie, weet ek is lief vir jou, ek waardeer jou, en ek is opgewonde oor wat die Here doen, en dankie dat jy vanmôre hierso is. Ons vertrou God vir groot dinge in julle lewe. OK, God is met julle, sterkte.